Goeiedag, baie welkom by 'n mosaïekoordenkings. Dit is lydenstyd, lent in die kerk op die oomblik. En dis die tyd waarin die kerk reg oor die wêreld fokus op die lyding en die dood van Christus. En die rede waarom die kerke doen en daarop aandring As ons met die kerk dink dit is goed dat ons lyding sal besoek en dat ons veral na Jesus se lyding toe sal gaan want in sy lyding vind ons wat hy vir ons gedoen het maar ons vind ook uit wat ons kan doen om om te gaan met lyding want lyding bestaan dis 'n groot misterie ons weet nie hoekom ons daarmee moet doen en hoekom ons daarmee moet deel nie Ons kan baie goed sien wat uit dit uit voortkom. Maar 'n groot dilemma en 'n vraag bly altyd: wat doen ek in lyding? Hier is een van die groot en belangrike goed wat ons kan doen in lyding. Ons vind dit in Lukas 23. As ons kyk na Jesus se lyding in die kruis, wat hy doen en hoe hy iemand anders help en bystaan in sy lyding. Daar is twee kwaadoeners in die kruis wat saam met hom gekruisig word. In die een draai na hom toe en hy sê vir hom: "Dink aan my Here wanneer U in die koninkryk kom." En Jesus antwoord hom: "Voorwaar ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees." Jesus gee vir hierdie persoon hoop. Hy gee vir hom 'n ewigheidsperspektief. Sê vir hom dat hierdie lewe nie alles wat daar is nie. Maar dat daar 'n lewe na die dood is. Jesus sê vir hom jy's 'n ewige wese. Jy's na die beeld en gelykenis van God geskape. En as jou lewe hier tot 'n einde kom, beteken dit nie dat dit die einde is nie. Dit is so belangrik dat wanneer ons in lyding is en wanneer die dood nader ons 위t, daar is baie meer as dit wat ons kan sien, vat en voel. En dinge is nie soos wat dit lyk nie. Ons is 'n ewige wese. Dit is so prakties. Dit help ons in ons ingesteldheid, in ons gemoed, in ons verwagting. Ek sus iemand wat dit ken. Sy lees boek op 'n baie besondere manier. Sy begin, dan kyk sy in die eerste hoofstuk wie's die karakters. Waaroor gaan die storie nou eintlik? Dan blaai sy vinnig na die einde toe vind hy toe einde hierdie storie en dan begin sy met die storie en sy lees omdeer. So sy is nie baie angstig as sy in hoofstuk 4 kom en dit lyk vir haar asof die einde nou ongebreuk het vir die held nie want sy weet hoe dit gaan uitwerk op die einde. En dalk is dit iets van hierdie dinamika wat in ons kan loskom as ons in ons hoofstuk 4 van die lewe ingaan en 'n donker vir ons raak. En selfs as ons dink dis nou die einde die geloof te kan hê dat God skep altyd weer nuwe lewe. En selfs hyte lyding, hyte lyding ook na kom tot 'n einde. En daar kom 'n nuwe lewe wat God skenking gee. Ons weet dit, ons kan met daai hoop leef. En nou sê Jesus nie net vir hom dat jy dit eendag sal kry nie. Jesus sê vir hom vandag sê ek vir u sal saam met my wees jy's nou saam met my maar jy sal ook saam met my wees ons begin nou iets te proe en Jesus raak ook aan iets baie belangrik aan wanneer dit by lyding kom dat ons nou saam met hom kan wees en dit is 'n ervaring dis nie 'n idee waarmee jy net sit nie dis 'n belewenis god is met my God is in my. God werk in my. Dit bring 'n groot verskil in leiding. Hierdie persoon hang aan die kruis en hy sterf op 'n heel ander manier want hy's nie alleen nie. God is met hom. Jy weet nou as baie metafore, uitdrukkings waarmee ons te doen kry in die Nuwe Testament wat ietsie van wil uit uitbeeld. In een van die woorde wat Paulus baie gebruik is, in Christus. Hy sê ook dat Christus in ons is. Dit is 'n bewussyn. Dis 'n ervaring wat jy het. God is in my. God is met my. In 'n wete ook dat ek in God is. Ek drink koffie rukkie gelede saam met iemand wat skielik begin te gyggel. En ehm um, ek vra hom wat's dit nou? Hy sê hy is iets persoonlik. Ek sê asbief deel dit met my. Hy sê man, toe ek nou die suiker so vat en ek skeer dit oop, toe dink ek nou aan haar. Hy's verlief. En hy, ek ek, ek dink aan hy, hoe sy suiker ingooi en hoe sy dit meng en hoe sy die lepeltjie kap op die koppie om nadat sy geroer het. En ek verlang nou maar net na haar. Hy het 'n ander ondertoon waarmee hy deur die lewe gaan. Hy dra iemand binne in hom rond. Dis asof sy die hele tyd daar is. Hy het 'n nuwe bewussyn. Hy kyk deur 'n nuwe bril na die lewe toe. Alles lyk like vir hom anderster want alhoewel sy nie fisies daar is nie, is sy in hom, is sy saam met hom. Ek dink miskien is dit iets van wat dit beteken om Christus in jou te hê. Om te lewe met hierdie bewussyn. Jy word gedra. Alles lyk like anderster. Alles voel anderster want hy is in jou hy's met jou jy het nou alreeds iets van die ewigheid wat jy proe en wat jy smaak dit sal net aangaan dit sal beter word dit sal volkome word dit is wat Jesus sê dis wat ons kan glo en dit is waar die eintlike lewe le. lê dit help ons om te deel met lyding dit bring vir ons die lewe Kom ons doen 'n gebed saam. Hemelse Vader, ons sê vir U baie dankie dat ons kan weet U is met ons. Help ons om in hierdie ervaring te groei, Here. Help ons om te beweeg net van 'n intellektuele bewussein of 'n geloof dat dit so is na 'n dieper intuïsie, 'n aanvoeling, 'n wete, 'n verbeelding wat lewe met hierdie werklikheid U is met ons. Ons dankie daarvoor. Dankie dat ons nou kan kan proe en kan smaak wat 'n groot verskil dit maak in die lewe om so deur die lewe te gaan. Dankie dat ons kan weet dat wat ook al met ons gebeur, dit gaan nie verander nie. Dankie dat ons kan weet dat dit groter, beter, volkome sal word in die toekoms. Ons dankie daarvoor in die naam van Jesus. Amen.